Hy was Saterdagmiddag hier om tussen 11 en 12 uur gebore. Hy was bietjie voor die tyd gebore. By omtrent so 3 tot 4 weke voor die tyd gebore. Sy hoefies het ook baie seer gekry omdat hy nou vroegtydig gebore is. Sy ma het ook in 'n baie baie slegte plek gekalf. Daar was baie klippe en dit, en omdat sy hoewe so sag was, toe hy eintlik begin probeer loop het, toe sny hy sy voete op klippe. Gelukkig daai middag, omtrent so 2 of 3 ure na die tyd, het ons besef hier is 'n bietjie van 'n probleem. En dis toe ons besluit het om hom in te vat om vir hom mediese hulp te kry. Ons begin, as ek dit van 6 uur in die oggend vat, kry hy sy eerste TT bottel. Met sy eerste inspuiting vir die dag, en dan weer elke 4 ure daarna kry hy sy TT bottel. So dan weer 6 uur in die middag kry hy sy tweede inspuiting, antibiotika inspuiting.